Ek ken jou werke, sê God in Openbaring 3 vers 15, dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy maar koud of warm, maar nou, omdat jy lou is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond spuug. Die kerk in Laodicea het louwarm en nutteloos geword. Hulle selfsugtige fokus op die rykdom en kultuur het hulle daarvan weerhou om eerder gefokus te bly op God se wil in hulle lewe. Maar Jesus wou vir hulle 'n tweede kans bied. Hy wou weer 'n verhouding met hulle hê en daardie verhouding sou hulle aan die brand gemaak het vir hom. Hierdie gedeelte in God se woord is 'n dringende oproep in hierdie laaste uur van die eindtyd om jou hart vir hom oop te maak. Jesus ken jou intense uitdagings, alles wat jy ondervind, jou lyding en jou trane. Hy ken ook jou getrouheid. Hierdie geestelike geveg waarmee jy besig is elke dag, kan soms so verterend raak dat jy vergeet om jou geestelike oë op God te hou. Laat ons nie mislei of verlei word om te dink dat ons geestelike kompromie of afgewaterde waardes in orde is of aanvaarbaar vir God is nie. Bly bidend. Vertrou op God en stap in geloof. Onthou altyd, God bly in beheer. Maak nie saak hoe dinge mag voorkom nie. Mense sal kennis neem en luister wanneer hulle jou geloof in aksie sien. Bly vuurwarm vir Jesus en nie lou of koud nie, want nou tel elke oomblik, want ons is in die laaste uur van die eindtyd. Maak seker jou olielampie brand op sy helderste.